Dis die grond waarin jy speel, né? Die melk is die grond, né? Okay? So die is al jou kieme as jy in die grond buite speel. Waar is ons kieme? Ja, dis crazy en hier is nog ook 'n bietjie kieme. Snaaks dat kieme kieme ingooi, né? Nou, kyk, dis as jy was met Kyk aan, alles gaan weg. Al hulle gaan weg van mekaar af. So, die kieme is bang vir die seep. Sien jy dit? Ja. Druk hom so in die kleersel daarso. Kyk daar. Laat hy ene doen. So, Ek op die rooi. Ja. Sit hom in die rooi. Ja, dis baie. Ja, kyk daar. Soos mamma vir jou sê moet wat, dan wat jy sommer twee keer, né? Kom kyk hierdie cool trick. Die mooiste kleur wat jy nog ooit gesien het, sien. Ja. Kyk, kom ek wys jou die mooiste kleur. Maar jy net gou vir my vas asseblief, Anke. Ag, en Luc. Nou kyk, ons gebruik hierdie Feelings se A. Dan gooi ek so 'n bietjie in hierso. Kyk, ek gaan net so 'n bietjie ingooi. Ooh, maar dis nog nie die mooi kleur nie, né? En nou vat ek die B ene ook. Jy moet altyd A en B saam gebruik. En dan gooi ek hom lekker bietjie in vir hom ook. Ja, kyk daai mooi kleur. Dis donkerblou. Maar nou, waarvoor dink jy gebruik ek nou hierdie? Ek wil nou sien of hierdie appel wat ek nou lekker gaan geniet. Dink jy hierdie appel het suiker in? Ja. Nou kom ons kyk of hy suiker het. Dink jy daai kleur gaan dieselfde bly? Nee. Kyk, kom ons kyk. Ja, hy voel. En ek vat 'n stukkie appel en dan gooi dit daarin. En kyk wat doen ek ook gaan. Hierdie een gebruik, sorry. En nou kyk, hoe maak ek hom warm? Nou kom ons kyk wat gebeur. As daai appel suiker in het, dan moet daai mooi kleur weggaan. En jy sê jy dink appel het suiker in. Ja. Nou weet jy wat? Jy is reg. Ons noem dit 'n hipotese as jy dink wat gebeur. Nou kyk as hy gaan warm word. As hy suiker vat, dan sê ek ek gaan raai hy moet so lelike bruin kleur raak. Dink jy dit gaan gebeur? Nee. OK, kom ons kyk. Kom ons kyk wat gebeur. Ooh, hy word warm, hy word warm. Hy word groen. Kom ons kyk wat gebeur. O, daai appel het suiker in. Kom, kyk al, daar word hy die bruinerige kleur. So dit sê vir my, daai appel bevat baie suiker, né? Nee? Maar nou, brood bevat stysel. En weet jy hoekom het jy wakker vandag? Want jy het energie, né? Nee? Soos hierdie, kyk hierdie mengseltjie. Sien julle, hy is so geel-bruin. Ja. Sien jy? As daai brood stysel bevat wat jou baie energie gee, dan moet hy so swart verander. Dink jy dit gaan gebeur? Ja. Kyk, kom ons kyk. Wat? Kyk aan. Hy is reg. Kyk aan, word hy swart. Sien jy dit? Ja, ek was reg. Jy was 100% reg. Vat bietjie 5 met meneer Seun. Jy gaan eendag by my klas kom kuier met wetenskap, okay? Gaan dit cool wees?